Ons staan hier by Shaal, net buitekant Malmesbury. Hy het ons gekontak so begin Maart. Hy het 'n bietjie probleme gehad. Hy het gesien van ons rescue program en so Shaal gaan net gou vinnig vir ons net verduidelik wat hy sien sover. Boer met boontjies, baby marrows en butternuts pampoen. En ek het 'n video gesien van 'n boer daar in Rosenwil wat met wat die Humefert produkte gebruik het, die AminoFix en die Nitro 15. Nitro 15 wat ek al en dan het ek Humefert gekontak en ek het dit begin gebruik. Ek het nou so dit is nou my derde week nou wat ek die produk gebruik en daar's 'n groot verskil in my plante se groei. So die butternuts en dan ook my marrows wat ek voorheen gehad het op dieselfde grond is ook baie beter is soos in baie beter gewees. Was geel gewees, goed as wat nie gegroei het nie en nou het hulle weer nuwe groei in hulle, so daar gaan hom baie beter as wat dit was. So die produk werk. So En Shaal, wat sê jy nou sê vir die manne wat so skepties is wat sê ek boer nie met groente nie? jong, enige ding as hy wortels so goed as gesond is, dan sal hy groei. So sitrusboom, olyfbome, alles as jy die goed is baie goed sal gooi dan jy sal baie beter vaar.